Ek weet nie of jy iemand jou al met 'n paaseier gegooi het oor paaseier. Gelukkig nie. Ja, wel, die boodskap van 'n paaseier is 'n interessante ene, want baie mense sê, "Oh, wat het 'n paaseier met enigiets uit te doen?" 'n Gegewe, 'n hasie wat rondhardloop en eiers wegsteek is 'n moeilike beginsel. Dis so, waar kom dit? Waar het enigstens 'n koneksie met ons geloof en met Paasfees? Want dit is soos ek sê, dis die middelpunt van ons geloof. Dit is 'n storie van hoop. Dis 'n storie waar as jy kyk, die disippels, hulle was in 'n moeilike plek gewees. Jesus word doodgemaak. Hulle leermeester, rabbi, met wie hulle geleef het, verloor sy lewe in hulle oë. So hier is hierdie donker tyd en in Sondag het hy opgestaan en is hoop. Maar nou, ja, die paaseier byvoorbeeld. En nou kom daai ding van, hoekom ons moet dit nie gebruik nie. Nou, baie mooi, baie honderde jare terug, het as jy kyk voor Paasnaweek is Lent. En dis waar jy iets opoffer, iets opgee om jouself reg te maak om te onthou. En nou wat gebeur het in die ou dae is dat jy het jou kos opgegee, het minder geëet, en wat hulle toe nou gedoen het is dat oor 'n eier so lank hou en so goed is en maklik is om te maak, sou hulle dan eier gaar gemaak het om versier het en vir mekaar gegee het. So dis hierdie mooi storie van as jy jou lent breek op Paasnaweek, dan kry jy hierdie eerste stukkie iets wat jy eet en dis 'n eier uit goeie voedingsstowwe, en as ek praat honderde jare, dis baie lank terug. As jy nou 'n bietjie geld gehad het, kon jy hom nou mooi versier.